Goeiedag, ek hoop het gaan nog goed met elkeen van die. Kom ons raak stil en buig ons voor die Here. Hemelse Vader, wanneer ons vandag voor die buig, wil ons vragen dat U ons sal help, dat ons die grootheid en genade en liefde sal verstaan, en dat het ons leven sal raak. Heilige Gees, help ons dat ons nie ons eie prentjies van God sal maak, maar dat ons die openbaring van God in die Bijbel sal verstaan. Ons leef in een tyd waar mense die woord bevraagteken en ook nie meer daarby wil invallie. Help ons om onverdin aan die woord vast te hou en help ons om lief te hê soos U vra. Ons bid vir die gemeente, dat ons gemeente vir U sal wees. Ons bid ook vir elkeen wat hier is en nie hier is nie. U ken elkeen se omstandighede, dat U vir elkeen sal voorsien. Wil U asseblief vandag deur die woord met ons praat. Ons vra dit in die naam van Jesus Christus die Here. Amen. Ons lees vandag saam met Markus 15 vanaf vers 21 tot 32. Die soldaat het iemand wat daar voorbij gekom het, gekommandeer om Jesus' kruis te dra. Dit was Simon van Sirene, wat van buiten die stad afgekom het, die pa van Alexander en Rufus. Hulle bring Jesus toe na plek Golgotha, wat kopbeen plek beteken. Hulle wou vir hom wijn gee met mirre daarin, maar hy wou dit nie heen nie. Toe kruisig hulle hom en verdeel sy kleren onder mekaar deur te loot oor wat elkeen moet kry. Dit was 9 uur in die môre toe hulle hom gekruisig het. En die rede waarom hy gekruisig is, was op 'n bordjie aan die kruis geskrywe, die koning van die Jode. Saam met hom het hulle ook 2 rowers gekruisig, 1 regs en 1 links van hom. Die mense wat daar verby geloop het, het Jesus gelaster. Hulle het die kop geskud en gesê, "Toe, jy wat die tempel afbreek en in 3 dae weer opbou, red jouself en kom van die kruis af." Net so het die priesterhoofde en die skrifgeleerdes ook spottend vir mekaar gesê, "Ander het hy gered, maar hy kan homself nie red nie. Laat die Christus, die koning van Israel, nou van die kruis afkom, sodat ons dit kan sien en in hom glo." Die 2 wat saam met hom gekruisig is, het hom ook beledig. Tot sover. Ons het hier in die gedeelte met die paradox van Jesus se lyding te doen, maar ook met die paradox van wat deur sy lyding en sy kruisiging bereik is. 'N paradox is iets wat nie werklik lyk nie, maar werklik is. Die lyding van Jesus Christus aan die kruis en dit wat daardoor bereik is, is 'n paradox. Uit menslike hoek gesien is dit wat Jesus kom doen het eintlik maar absurd en onmoontlik. Van God se kant af is dit egter 'n werklikheid. Die werklikheid is dat al mag die kruisiging en die lyding van Jesus Christus na ons in lyk, Jesus inderdaad aan die kruis deur sy sterwe en opstanding vir ons verlossing gebring het. Tacitus was 'n Romeinse historikus. Hy het geskryf oor Judea in die tyd waarin Jesus hier gelewe het, in die tyd waar Jesus ook gelei het. En toe skryf hy dat daar in daardie tyd niks opspraakwekkends gebeur het nie. Dis 'n paradox. Die grootste historikus van daardie tyd sê, niks van belang het gebeur toe Jesus op aarde was nie, en toe hy sy lewe vir mense gegee het nie. En toch is ons gedagtes gefokus op daardie dag in
Jesus Christus se lewe as die kern van tyd en ewigheid. Die gebeure aan die kruis gaan by 'n mens se logiese denke verby. Die groot paradoks is eintlik 'n klomp paradokse. Christus het aan die kruis geregtigheid gebring uit die ongeregtigheid wat hom aangedoen is. Hy bring genesing vir ons deur sy wonde. Hy bring vir ons lig uit die duisternis van die kruis en lewe uit sy dood. In die paradoks werk God op 'n manier wat nie vir ons logies is nie. Die paradoks van die kruis het ook kleiner, minder opsigtelike paradokse. Die eerste is die paradoks van krag uit swakheid. In verse 22 tot 23 lees ons vers 22. Hulle bring Jesus toe na 'n plek Golgotha wat kopbeenplek beteken. Markus vertel sy verhaal asof dit voor hom en voor ons afspeel. Die woordjie bring beteken letterlik in die Grieks om te dra. Jesus het begin om sy kruis te dra. Maar Markus vertel dat Jesus onder die kruis se gewig gestruikel het en dat die soldate vir Simon van Sirene aangesê het om die kruis te dra. Hulle het nie gewoonlik die kortste pad na die kruis toe gekies, daar buite die stadsmure nie. Hulle het die langste pad gevat, sodat soveel as moontlik mense dit kon aanskou. Hier is die eerste paradoks van Jesus se lyding in die gedeelte. Hy wat die sonde van die wêreld gedra het, het iemand nodig om sy kruis te dra. En hy is fisies so swak dat hy self gedra moet word. Hebreërs 1 vers 3 sê in die eerste deel van die vers, uit hom straal die heerlikheid van God en hy is die ewebeeld van die wese van God. Hy hou alle dinge deur sy magswoord in stand. Hy hoef net te praat, dan sal die goed gebeur. Hy wat alles deur sy magswoord in stand hou, moes hier gedra word na die kruis toe. Hy wat die sonde van die wêreld dra, moes self gedra word. Dis die eerste paradoks. Skilders wat probeer om die gebeure van die kruis op doek vas te lê, beeld gewoonlik vir Jesus uit met sy kop trots regop, terwyl hy die dood in die oog kyk en daar lig uit hom straal. Hy word dan uitgebeeld as die een wat sterker is as almal om die kruis. Maar dis nie wat Markus vir ons vertel nie. Hy teken iemand wat swakker is as die swakste, wat moer is as die moegste mens. Die helde van die antieke tyd het in die verhale gewoonlik dapper gesterf. Dis nou helde soos Achilles en Hercules. Selfs die martelaar Polycarpus, die biskop van Smyrna, gaan die dood waardig tegemoet, ook wanneer die vlamme op die brandstapel begin om hom te verteer. Maar nie Jesus nie. Die paradoks van die kruis is dat ons krag kom
uit Jesus Christus' uiterste zwakheid. Dat daar vir ons genezing gekom het uit sy wonde uit. Ons lewe vir altyd kom juist uit sy dood uit. Maar nou is het belangrijk dat ons sal raak sien dat Jesus se swakheid een vrywillige swakheid was. In Markus 15 vers 23 lees ons: Hulle wou van wijn gee met mirre daarin, maar hy wou dit nie. Die Griekse woord wat hier gebruik word, is in die onvoltooide tyd in die sin gebruik. Dit dui daarop dat die mense herhaaldelik aangebied het, dat Jesus moes van die mirre met wijn gebruik. Die taal moet vertel, dat die vrouwen van Jerusalem gewoonlik verdovende drank met mirre daarin, vir die mense wat gekruisig is, aangebied het. Het was om die verskriklike pyn te verdoof. En die mirre is ook gebruik om die liggame te balsam. Maar is ook een paradox in een paradox. Een van die eerste dinge wat vir Jesus gegee is na sy geboorte, was die mirre wat deur die wyse manne vir Jesus gebring is. Maar is ook die laaste ding wat vir Jesus aangebied word, mirre. En Jesus het dit geweier. Hy sou die lydensbeker onverdun ledig, want hy wou volledig vir die sonde van die wêreld betaal. Jesus het die straf op die sonde op die bitterste verdier. En die lyding sou hy by sy volle positiewe deurgaan. Jesus wat alles deur sy magswoord in stand hou, was gewillig om swak te wees, ter wille van ons. Die tweede paradox in die gedeelte is in vers 24 en 25. Hy lees ons, toe kruisig hom en verdeel sy klere onder mekaar deur te loot oor wat elkeen moet kry. Dis 'n paradox van eer uit skande, van kleding uit naaktheid. Die soldate het Jesus se klere gestroop en hom kaal daar aan die kruis laat hang. Die laaste ding wat Jesus gehad het, was sy klere en sy eer, maar dis van hom gestroop. Eintlik, as mens mooi daaroor dink, was dit al wat Jesus op aarde gehad het, sy klere en sy eer. Dis 'n paradox van daarvan dat uit sy skande en sy naaktheid aan die kruis sy heerlikheid en eer gekom het. Maar is ook ons ewige kleding in geregtigheid voor God wat daar vir ons verdien is. Filippense 2 vers 8 tot 11 lees ons: Hy het homself verder verneder. Hy was gehoorsaam tot in die dood, ja, die dood aan die kruis. Daarom het God hom tot die hoogste eer verhef en hom die naam gegee wat bo elke naam is, sodat in die naam van Jesus elkeen wat in die hemel en op die aarde en onder die aarde is, die knie sou buig. En elke tong sou erken, Jesus Christus is die Here, tot eer van God en die Vader. Jesus Christus het nakend aan die kruis gelei, en hy deur sy bloed
die naaktheid van ons zonde voor Christus kom bedek. Kolossense 1 vers 20. Deur die bloed van sy seun aan die kruis het God die vrede herstel. Daarom het hy alles op aarde en in die hemel met homself versoen. Die derde paradox is daar waar haar getuienis oor Jesus is en hy dan daardoor bespot word. Die drie groepe wat Jesus verag het, word aangedui in die baartjie wat bokant sy kruis aangebring word. Dit was teen hulle sin. Maar in vers 26 lees ons, die rede waarom hy gekruisig is, was op 'n baartjie aan die kruis geskrywe. Die koning van die Jode. Pilatus het dit met sarkasme op die bordjie bo aan die kruis laat skryf. Die koning van die Jode. Maar by die geleentheid, en dis die paradox, het Pilatus bevestig dat Jesus die koning van die Jode is. Tydens sy verhoor het Jesus in Johannes 18 vers 36 vir Pilatus gesê, my koninkryk is nie van die wereld nie. As my koninkryk van hierdie wereld was, sou my onderdane geveg het, sodat ek nie aan die Jode uitgelewer sou word nie. Maar nou is my koninkryk nie van hier nie. Met sy baartjie aan die kruis spot Pilatus met Jesus. Maar aan die ander kant spot Jesus met die Jode. Hulle is die volk van God. Maar hulle word deur die Romeine regeer. Die paradox lê daarin dat Pilatus in drie tale, Latyns, Hebreeus en Grieks, daar laat skryf het van Jesus van Nazareth, dat hy die koning van die Jode is. Als hy hulle nie wag, het hy dit teenoor allemaal getuig. Die waarheid van wat oor Jesus getuig is, staan in Johannes 1 vers 11. Hy het na sy eiendom toegekom, en toch het sy eie mense om nie aangeneem. Vers 29 tref ons nog een paradox aan. Lees daar, die mense wat daar voorbij geloop het, het Jesus gelaster. Hulle het die kop geskud en gesê, toe, jy wat die tempel afbreek en in drie dae weer opbou. Dit is nie wat Jesus gesê het nie. Dis wel hoe die mense sy woorde geïnterpreteer het. In Johannes 2 vers 19 en 21 tref ons die ware feite aan. Jesus het hulle geantwoord, breek hierdie tempel af en in drie dae sal ek hom oprig. Die Jode sê toe, 46 jaar lang is daar aan hierdie tempel gebou, en hy sal hom in drie dae oprig. Met hierdie tempel het hy echter sy liggaam bedoel. In hulle onkunde het die mense juist verkondig wat Jesus aan die kruis sou doen. Hulle sou sy liggaam verwoes. Die tempel waar God en die mens by mekaar kom. Maar hulle het dit nie geweet. Die volgende paradox is dat Jesus sou opstaan na sy dood. In drie dae sou die tempel sy liggaam inderdaad opgerig wees. Miskien is die grootste paradox oor die spottery met Jesus en die getuienis daaroor opgesluit in die woorde van vers 31 en 32. Net so het die priesterhoofde en die skrifgeleerdes ook spottend van mekaar gesê, ander het hy gered, homself kan hy nie red nie. Laat die Christus, die koning van Israel,
nou van die kruis afkom, zodat ons dit kan zien en in hom kan geloof. En dit het hulle met die grootste minachting gesê. Ons weet, ons het die eeuwige leven gekry, juist omdat Jesus Christus om nie self aan die kruis gered het nie. Hy was die een wat hier op aarde die wind kon laat bedaar en die storms kon stilmaak. Hy het een legioen duivels in varken ingejaag. Hy het Lazarus uit die dood uit laat opstaan. Kon hy dan nie een einde bring aan sy eie marteling en sy eie dood voorkom het nie? Hy kon, maar hy wou nie. Dit was ter wille van die wereld wat hy daar gehang het. Hoekom? Dat ons kan vry word. Daar betaal hy die koning, die Seun van God, vir ons skuld. Vir Tacitus het die gebeure niks beteken. Maar ons besef, daar het ons die ewige lewe gekry. Die laaste paradox vind ons in Simon van Sirene in vers 21. Die wat daar moes wees om vir Jesus te help, was hy daar nie. Iemand wat nie daar moes wees nie, is daar. Simon van Sirene. In vers 21 lees ons, die soldaat het iemand wat daar voorbij gekom het, gekommandeer om Jesus se kruis te dra. Dit was Simon van Sirene wat van buiten die stad afgekom het, die pa van Alexander en Rufus. Dalk het hy rechts gedraai, toe eindelijk links moes draai. Dalk was hy 5 minuten te vroeg, of 5 minuten te laat daar, as wat hy gedink het hy gaan wees. God laat ons so baie keer op plekke wees waar ons nie beplan het om te wees. Hoekom? Baie keer so dat ons ander kan help. Daar is nog een paradox rondom Simon van Sirene. Die paradox dat Jesus bezig was om die sonde ook van Simon van Sirene op homself te neem. Maar dat hy vir Simon van Sirene nodig gehad het om fysies sy kruis te dra. Dis die paradox dat Jesus ons nodig het, maar as ook nie nodig het. Hy kan die menigte van kos voorsien met 5 brode en 2 visse. En net so draai die sonde van die wereld, maar het iemand nodig om sy kruis te dra. God kan die wereld red, maar hy gebruik vir my en vir jou om sy evangelie van vergifnis en liefde en hoop uit te dra. Amen. Heer Jesus, dankie vir die paradox van wat jy alles kon doen, maar nie gedoen het nie. En van wat jy terwille van ons in swakheid gedoen het, sodat ons die kinders kan wees. Help vir ons om raak te sien waar jy wil hê ons die kruis vir u moet dra. Ons vra dit in die naam van Jesus Christus die Here. Amen. Mooie dag.